'n koue reënagtige aand het oor Kaapstad neergesak, die winde van Tafelberg wat deur die strate waai en die druppels wat teen vensters kletter. Thabo Molefe het alleen onder sy swart sambreel gestap, sy gesig so somber soos die lig bo hom. As stigter en uitvoerende hoof van Molefe Tech Solutions, een van Suid-Afrika se mees suksesvolle tegnologiemaatskappye, het hy alles gehad wat geld kon koop, behalwe die een persoon wat hy die meeste wou hê. Nog 'n dag sonder jou nalede, het hy gefluister terwyl hy die trouring aan sy vinger gedraai het. 6 maande het verbygegaan sedert sy vrou weens 'n ernstige siekte weggegaan het, maar die pyn was nog vars, soos 'n wond wat weier om te genees. Thabo was op pad van die maatskappy se hoofkantoor in die waterfront na sy luukse woonstel in Clifton, 'n wandeling wat hy verkies het bo sy versameling luukse motors. Die reën het hom nie gepla nie, dit het by sy bygepas. Hy het in die afgelope maande in 'n skadu van homself verander. Sy besigheid het voortgegaan om te floreer, maar die man agter die miljarde het sy rigting verloor. Hy was so diep in gedagte dat hy amper nie die klein figuur opgemerk het wat teen hom vasgehardloop het nie. 'n Klein meisie, deurnat en bewerig, het skielik teen sy bene gebots. Oom, asseblief, het sy in 'n dringende Afrikaanse fluistering gesê, haar oë groot en vol vrees. Maak asof u my pa is en gee my 'n drukkie. Asseblief. Thabo het verbaas na die kind gestaar. Sy was miskien 7 jaar oud, haar gesig vuil en haar klere verslete. Voor hy kon reageer, het sy haarself om sy bene gevou. Papa. Ek het jou oral gesoek, het sy uitgeroep, hierdie keer hard genoeg dat enige iemand in die omgewing kon hoor. Deur die reën kon Thabo 2 mans in uniform sien wat vinnig nader gekom het. Die embleem op hul jasse was vaagweg sigbaar, nuwe begin kinderreis. Die meisie het na hom opgekyk, haar oë pleitend. Hulle gaan my van my boetie skei. Asseblief, net vir nou. Iets in haar desperaatheid het 'n snaar in Thabo se hart geroer, 'n hart wat hy gedink het dood was. Sonder om te dink, het hy sy sambreel neergesit en die kind opgetel, haar styf teen sy bors vasgehou. Wat gaan hier aan, my skat, het hy gevra, sy stem skielik sag en beskermend. Waar was jy? Ek was bekommerd. Die kind het haar gesig teen sy nek gedruk, haar klein liggaam beweeg van angs en koue. Dankie, oom, het sy gefluister. Die 2 mans het hulle bereik, beide asemhaal van die hartklop. Die groter een, man met 'n harde gesig en klein oë, het vorentoe getree. Verskoon my, meneer. Daardie kind is 'n wegloper van nuwe begin kinderreis. Sy en haar broer is onder ons sorg. Thabo het sy greep op die kind versterk, 'n onverwagte beskermende instink wat deur hom gevloei het. Daar moet 'n misverstand wees, het hy gesê, sy stem het die autoriteit gedra wat hy in raadsvergaderings gebruik het. Hierdie is my dogter. Die tweede man, dinner met 'n senuweeagtige houding, het nader getree. Meneer, ons het dokumente. Haar naam is Lindiwe Nkosi. Sy en haar broer Sipho is wees nadat hul ouers in 'n brand gesterf het. Hulle is staatsbevoordeeldes. By die noem van haar broer se naam, het die meisie self stywer aan Thabo vasgehou. Hy kon haar hart teen sy bors voel klop. My naam is Lindiwe, het sy gefluister teen sy oor, so sag dat net hy kon hoor, 'n bevestiging van die waarheid in die man se woorde. Thabo het die 2 mans bestudeer. Daar was iets vreemds aan hierdie situasie. Hoekom sou 2 volwasse mans so desperaat wees om 'n klein meisie terug te kry? En waar was die broer van wie hulle gepraat het? Waar is haar broer, het hy gevra, sy stemtoon wat nou meer uitdagend geword het. Die eerste man het verstyf. Hy is terug by die kinderreis. Ons het hom daar gelos terwyl ons sy suster gesoek het. Lindiwe het teen Thabo se oor gefluister, haar stem beweeg, hulle jok. Ek het my boetie in 'n ou gebou weggesteek. Hulle wil ons skei. Hulle sê hy gaan na 'n ander plek toe. 'n Koue woede het in Thabo begin opbou. Hy het hierdie soort mense geken, bureaukrate wat kinders soos pakkette hanteer, sonder om oor hul welstand te dink. Wel, ek dink ons het 'n probleem, het Thabo gesê, sy stem nou yskoud. Want ek glo nie dat julle die beste belange van hierdie kinders op die hart dra nie. Die groter man se gesig het donker geword. Meneer, ek weet nie wie jy dink jy is nie, maar... Thabo Molefe, het hy onderbreek, 'n skaduweelagtige glimlag wat sy gesig oorgeneem het, toe hy sien hoe die kleur uit die man se gesig dreineer. Sy naam was welbekend in Suid-Afrika, sy gesig op die voorblaaie van besigheidstydskrifte en sy suksesverhale inspirasie vir baie.
meneer Molefe, het die dun man gestotter. Ons doen net ons werk. En ek is nou besig om myne te doen, het Thabo gesê, terwyl hy Lindiwe nog stywer vashou. As burger wat besorg is oor die welstand van hierdie kinders. Waar is die seun? Lindiwe het gefluister, hy is in die ou baksteengebou by die hoek, agter die vullistromme. Ek het hom daar weggesteek toe hulle begin hardloop het. Thabo het die mans aangestaar. Dit lyk of julle hierdie kinders so desperaat wil hê. Ek wonder hoekom. Die mans het na mekaar gekyk, en onuitgesproke kommunikasie tussen hulle. Dit is ons werk, meneer Molefe, het die groter man gesê, maar daar was nou 'n versigtigheid in sy stem. Ons moet hulle terugvat na die kinderhuis. Nie vanaand nie, het Thabo beslis gesê. Hierdie kinders bly by my totdat ek tevrede is dat hulle veilig is. Julle kan julle klagtes by my prokureur indien. Hy het sy foon uitgehaal en die nommer van sy regshoof gebel, terwyl hy steeds vir Lindiwe vasgehou het. Nadia. Thabo hier. Ek het 'n situasie. Die mans het begin terugdeins, die groter een wat nou duidelik ongemaklik was. Ons sal terugkom met die behoorlike owerhede, meneer Molefe. Doen dit, het Thabo gesê. Ek sal gereed wees. Nadat die mans verdwyn het Thabo vinnig na die gebou beweeg wat Lindiwe beskryf het. Agter die vullistromme, opgerol in 'n klein bondel, het 'n jong seun gesit, nie ouer as 5 nie, sy oë groot met vrees. Sipho, het Lindiwe uitgeroep, uit Thabo se arms glippend om na haar broer te hardloop. Dis reg, boetie. Hierdie oom gaan ons help. Sipho het opgekyk na Thabo, sy klein gesig vol twyfel en hoop. Dit was 'n gesig wat Thabo al te goed geken het, die gesig van 'n kind wat al geleer het om volwassenes te wantrou. Kom, het Thabo gesê, sy sambreel uitstrekkend oor die 2 kinders. Laat ons julle eers warm en droog kry. Dan kan julle my vertel wat aangaan. Terwyl hulle na sy woonstel geloop het Thabo besef dat iets vreemds gebeur het. Vir die eerste keer in 6 maande het hy nie aan sy eie pyn gedink nie. In plaas daarvan was hy gevul met 'n nuwe doel om hierdie 2 kinders te beskerm. Wat hy nie geweet het nie, was dat hierdie toevallige ontmoeting op 'n reënerige Kaapstadse aand die begin was van 'n stryd wat sy hele lewe sou verander, en die lewens van baie ander kinders ook. In sy luukse Clifton woonstel, met die klank van die reën wat teen die venster slaan, het Thabo 2 koppies warm sjokolade vir die kinders gemaak. Hulle het op sy leerbanke gesit, in handdoeke toegedraai, en hul koppies met beide hande vasgehou. Nou, het hy gesê, vertel my alles. Die kinders het stadig begin ontdooi, beide letterlik en figuurlik, in die warmte van Thabo se woonstel. Die uitsig oor die Atlantiese Oseaan was asemrowend, selfs in die donker, met die ligte van skepe wat in die verte flikker. Maar Lindiwe en Sipho het skaars opgelet. Hulle was te besig om die warm sjokolade te drink, asof dit 'n seldsame skat was. Het julle nie warm sjokolade by die kinderhuis nie, het Thabo gevra, verbuisterd deur hul intense waardering vir iets wat hy as vanselfsprekend beskou het. Lindiwe het haar kop geskud, haar groot bruin oë ernstig. Ons kry net pap in die oggend en samp en bone in die aand. Op Sondag kry ons soms 'n klein stukkie hoender. Thabo het 'n knoop in sy keel gevoel. Hy het in weelde geleef, en hier was hierdie kinders wat opgewonde was oor warm sjokolade. Vertel my van die brand, het hy sag gesê, nie seker of hy die onderwerp moes aanraak nie, maar wetende dat hy die hele storie moes verstaan. Lindiwe se oë het donker geword met herinneringe. Sy het na haar broer gekyk, wat reeds aan die slaap was, opgekrul op die bank met sy koppie steeds in sy hande. Dit was 6 maande gelede, het sy gefluister. Ons het in 'n informele nedersetting naby Khayelitsha gebly. Ma het in 'n hotel in die stad gewerk en pa was 'n sekuriteitswag. Hulle was goeie ouers. Haar stem het gebreek. Een nag het ek wakker geword van die rook. Die hele huis was aan die brand. Ek kon ma hoor skree, maar die vlamme was oral. Sy het diep asem gehaal voordat sy voortgegaan het. Ek het Sipho uit sy bed gegryp en hom by die klein venster uitgetrek. Ons moes hardloop omdat die vuur vinnig versprei het na ander huise. Thabo het besef dat hierdie kind, hierdie klein meisie, haar broer uit 'n brandende huis gered het. Haar dapperheid het hom verstom. Jy was baie dapper, het hy saggies gesê. Lindiwe het haar skouers opgetrek. Ek moes dit doen. Sipho is al wat ek het. En toe het julle by nuwe begin beland. Haar gesig het verhard. Ja. Eers was dit oukei.
Maar toe het dinge verander toe mevrou Viljoen die nuwe direkteur geword het. Sy hou nie van kinders wat vra nie en ek vra baie vrae. Watter soort vrae het Tabo gevra nuuskierig? Hoekom kry ons so min kos terwyl daar altyd baie kos in die kombuis is? Hoekom verdwyn kinders in die middel van die nag? Hoekom is daar kamers in die kelder waar hulle kinders straf? Sy het gehuiwer. Hulle sê ek is 'n probleemkind. Tabo se maag het gedraai. Wat bedoel jy met kinders wat verdwyn? Lindiwe se stem het nou skaars 'n fluistering geword. Hulle kom gewoonlik vir die kleintjies. Mooi klein kinders so Sipho. Hulle sê hulle word na goeie nuwe huise gestuur, maar sy het haar kop geskud. Sommige van die ouer kinders sê hulle word verkoop. Tabo het gevoel hoe sy bloed koud word. En jy en Sipho? Hoekom het julle vandag weggehardloop? Lindiwe se oë het met trane gevul. Ek het gehoor hoe mevrou Viljoen met iemand oor die foon praat. Sy het gesê dat hulle 'n perfekte 5-jarige seun vir 'n kliënt gehad het. Ek het geweet dit was Sipho. Hulle sou hom vanaand kom haal. Tabo se hande het in vuiste gekrul. As dit waar was wat die meisie gesê het. Dit was te vreeslik om aan te dink. Lindiwe, het hy gesê, sy stem ernstig. Jy en Sipho kan vanaand hier bly. Ek beloof ek sal julle beskerm. Môre gaan ek met my prokureurs praat en uitvind wat ons wettig kan doen. Lindiwe het hom bestudeer, haar jong gesig wys 'n volwassenheid ver bo haar jare. Hoekom help jy ons, oom? Jy ken ons nie eens nie. Die vraag het Tabo onkant gevang. Hoekom help hy hulle? 'n Week gelede sou hy waarskynlik net by hulle verbygeloop het, verlore in sy eie pyn. Omdat hy het gesoek vir die regte woorde. Omdat elke kind verdien om veilig te wees. En miskien het ek julle net soveel nodig as wat julle my nodig het. Lindiwe het stadig geglimlag, die eerste egte glimlag wat hy van haar gesien het. Jy is 'n goeie man, oom Tabo. Ek probeer wees, het hy gesê, terwyl hy wonder of dit waar was. Was hy 'n goeie man, of net 'n gebroke een wat desperaat was vir 'n doel? Daardie nag, terwyl die kinders in sy spaarkamer geslaap het Tabo sy prokureurspan gebel. Nadia September, sy hoofprokureur, het dadelik gereageer ten spyte van die laat uur. Jy wil wat doen, het sy gevra nadat hy sy situasie verduidelik het. Ek wil hierdie kinders beskerm, het hy gesê. En as wat die meisie sê waar is, dan is daar iets vreesliks aan die gang by daardie kinderhuis. Nadia se stem was ernstig. Tabo, jy praat van baie ernstige beskuldigings. Kinderhandel is 'n ernstige misdaad. En jy het op die oomblik 2 kinders in jou woonstel wat wetlik onder die sorg van die staat is. Tegnies gesproke kan jy van ontvoering beskuldig word. Tabo het sy gesig met sy hand gevryf. Wat stel jy voor? Ons moet die regte kanale volg. Môreoggend kom ek na jou woonstel toe. Ons sal 'n aansoek indien by die kinderhof om tydelike voogtyskap. Intussen sal ek 'n privaat speurder hier om die beweringe teen die kinderhuis te ondersoek. Maak dit gou, Nadia. As wat die meisie sê waar is, dan is daar ander kinders in gevaar. Nadat hy die oproep beëindig het Tabo by die venster gestaan en uitgekyk na die donker oseaan. Vir die eerste keer in maande het hy 'n doel gevoel. Dit was asof Nalede se stem in sy oor gefluister het. Dit is hoekom jy nog hier is, my lief. Die volgende oggend het Tabo wakker geword van die reuk van koffie. Hy het uit sy kamer gestap om Lindiwe te vind wat in sy kombuis staan, besig om eiers te bak. Jammer, oom, het sy gesê toe sy hom sien. Ek wou dankie sê vir gisteraand. By die kinderhuis het ek altyd in die kombuis gehelp. Tabo kon sien dat Sipho reeds aan die kombuistafel gesit het, besig om vrugtesap te drink en tekene van 'n glimlag op sy gesig. Hy praat nie baie nie, het Lindiwe verduidelik met 'n blik na haar broer. Nie sedert die brand nie. Voor Tabo kon antwoord, het die interkom gebel. Meneer Molefe, daar is 'n Nadia September hier om u te sien. Stuur haar op, het Tabo geantwoord. Binne minute het Nadia by die deur ingekom, elegant soos altyd in haar pak. Sy het die kinders verbaas aangekyk voor sy na Tabo gedraai het. Wel, jy was beslis besig, het sy gesê. Tabo het haar na die studeerkamer gelei, weg van die kinders. Het jy iets gevind? Nadia het haar tablet oopgemaak. Nuwe Begin Kinderhuis het 'n skoon rekord op papier. Goeie befondsing van die regering en private donateurs.
Maar sy het op haar tablet getik. Daar was gerugte. Niks bewyse nie, maar gerugte. Kinders wat verdwyn, aangeneem word, maar dan is daar geen rekord van die aannemings nie. Klagtes wat ingedien en dan verdwyn het. Tabo het gevoel hoe sy woede groei. Dit klink soos Lindiwe se storie. Kan ons dit bewys? Nadia het haar lippe gedruk. Nie sonder hulp nie. Ons sal die polisie moet betrek, maar versigtig. As daar werklik korrupsie is, wie weet hoe hoog dit gaan. Ek vertrou generaal Baloyi, het Tabo gesê, denkend aan sy ou kollega van universiteit wat nou 'n hoë posisie in die Suid-Afrikaanse polisiediens beklee. Hy kan help. Nadia het genik. Goed. Intussen het ek die aansoek vir tydelike voogtyskap voorberei. Gegee jou status en invloed, en die feit dat die kinders self na jou toe gekom het soekend vir beskerming, het ons 'n goeie kans. Toe hulle na die kombuis terugkeer, het hulle Sipho gevind wat werklik lag vir iets wat Lindiwe gesê het. Die klank het Tabo se hart laat swel. Kom, het hy vir die kinders gesê. Ons het 'n besige dag voor ons. Hul eerste stop was by die kinderhofkantore in die middestad. Tabo het verwag dat daar 'n stryd sou wees, maar hy was nie voorberei op wie hulle daar sou ontmoet nie. Terwyl hulle in die wagkamer gesit het, het die deure oopgegaan en 'n vrou met 'n streng gesig het ingekom, gevolg deur die twee mans van die vorige aand. Die vrou het onmiddellik na Tabo gegluur. So, jy is die man wat dink hy kan my kinders steel, het sy gesê, haar stem soos ys. Lindiwe het nader aan Tabo geskuif, vrees duidelik op haar gesig. Dis haar, het sy gefluister. Mevrou Viljoen. Tabo het stadig opgestaan, sy volledige lengte 'n indrukwekkende gesig. Ek is Tabo Molefe, het hy gesê, sy stem kalm maar gesaghebbend. En ek het rede om te glo dat hierdie kinders nie veilig in die sorg is nie. Mevrou Viljoen se oë het vernou. Meneer Molefe, hoe interessant, 'n ryk man wat skielik in weeskinders belangstel. Ek wonder hoekom. Haar implikasie was duidelik en walglik. Tabo het sy woede beheer. Miskien omdat ek weet wat aangaan by u kinderhuis, mevrou Viljoen. En glo my, teen die tyd dat ek klaar is, sal die hele Suid-Afrika ook weet. Vir 'n sekonde het iets soos vrees oor haar gesig geflits. Toe het sy geglimlag, 'n koue uitdrukking sonder werklike humor. Ons sal sien, meneer Molefe. Ons sal sien. Die spanning in die kinderhofkantoor was tasbaar, soos elektrisiteit wat in die lug hang net voor 'n donderstorm. Tabo en mevrou Viljoen het mekaar aangestaar, beide onwillig om toe te gee. Sipho het agter sy suster weggekruip, sy klein vingers wat haar hand vashou, asof sy lewe daarvan afgaan het. In 'n sekere sin het dit. Die sitting begin in 5 minute, het Nadia gefluister aan Tabo. Onthou, bly kalm. Mevrou Viljoen wil hê jy moet jou hiermeer verloor. Dit sal haar saak help. Tabo het genik, sy kake styf geklem. Hy was nie 'n man wat maklik kwaad geword het nie, maar iets omtrent mevrou Viljoen het 'n oerdrang in hom wakker gemaak om te beskerm, om te veg. Toe hulle in die hofsaal inbeweeg het Tabo gevoel hoe Lindiwe se greep op sy hand versterk. Hy het afgekyk en haar 'n geruststellende glimlag gegee. Dit gaan goed wees, het hy gefluister. Die landdros, 'n ouer vrou met 'n vriendelike gesig, maar skerp oë, het hulle almal bestudeer soos hulle hul plekke ingeneem het. Die hof is nou in sitting vir die saak van tydelike voogtyskap vir Lindiwe en Sipho Nkosi, het sy aangekondig. Ek is Landros Kimalo. Laat ons begin met die feite. Die volgende uur was 'n geveg van woorde en beweringe. Mevrou Viljoen se prokureur, 'n gladde man in 'n dierpak, het geargumenteer dat Tabo geen wettige reg het om die kinders te hou nie, dat hulle onder staatsorg was, en dat Tabo hulle effektief ontvoer het. Hy het ook gesinspeel dat Tabo se skielike belangstelling in die kinders verdagte motiewe gehad het. Tabo het sy hande in vuiste gebal onder die tafel, maar het stil gebly, Nadia se raad onthou. Toe dit Nadia se beurt was, het sy stadig opgestaan, haar houding kalm en vol selfvertroue. Landros Kimalo, my kliënt het nie hierdie kinders ontvoer nie. Inteendeel, die kind Lindiwe het na hom toegekom, soekend vir beskerming. Die vraag wat hierdie hof moet vra is, waarom sou 'n 7-jarige kind so desperaat wees om weg te kom van 'n plek wat veronderstel is om 'n veilige hawe te wees? Landros Kimalo het na Lindiwe gekyk, wat langs Tabo gesit het, haar oë groot, maar haar rug reguit. Jong dame, is jy bereid om met my te praat? Lindiwe het genik en opgestaan. Sy was so klein dat sy skaars bo die tafel kon uitkyk,
maar haar stem was duidelik en seker toe sy gepraat het. Ek het weggehardloop omdat hulle Sipho wou wegneem. Ek het gehoor hoe mevrou Viljoen met iemand oor die foon praat. Sy het gesê hulle sou hom kom haal en dat sy 'n groot bedrag geld sou kry. Mevrou Viljoen het haar keel hard geskraap. Dit is belaglik. Die kind lieg duidelik. Stilte, het Landros Khumalo gesê, haar oë nooit Lindiwe sin verlaat nie. Gaan voort, my kind. Daar is 'n kamer in die kelder, het Lindiwe voortgegaan. Hulle sit kinders daar wat probleme veroorsaak. Ek was daar 3 keer. Daar is geen ligte nie en hulle los jou vir dae sonder kos. Thabo se hart het gebreek toe hy die meisie se woorde hoor, maar hy het ook 'n vleugjie hoop gevoel. Seker sou die Landros nou sien dat iets verkeerd was. Mevrou Viljoen se prokureur het onmiddellik opgestaan. Dit is verregaande beweringe van 'n kind wat bekend is as 'n probleemmaker. Ons het dokumente wat wys dat die kind geneig is tot fantasie en leuns. Nadia het ingegryp. Landros, ons vra dat 'n onafhanklike ondersoek gedoen word na die omstandighede by Nuwe Begin Kinderhuis. Terwyl dit aan die gang is, vra ons dat die kinders onder my kliënt se toesig geplaas word. Meneer Molefe is 'n hoogs gerespekteerde sakeman met die middele om uitstekende sorg te voorsien. Landros Khumalo het vir 'n lang oomblik stil gebly, haar oë wat tussen die kinders, Thabo en mevrou Viljoen beweeg het. Uiteindelik het sy gesig. Hierdie is 'n moeilike situasie. Aan die een kant het ons 'n gevestigde kindersorginstelling met 'n skynbaar skoon rekord. Aan die ander kant het ons ernstige beweringe deur 'n kind, ondersteun deur 'n gerespekteerde lid van die gemeenskap. Sy het direk na Thabo gekyk. Meneer Molefe, het jy enige vorige ervaring met kindersorg? Thabo het opgestaan. Nee, Landros. Maar ek het die middele om te verseker dat hierdie kinders alles kry wat hulle nodig het, insluitend terapie vir die trauma wat hulle deurgemaak het. Ek kan ook beloof dat hulle by mekaar sal bly, wat duidelik vir hulle baie belangrik is. En hoekom wil jy hierdie verantwoordelikheid neem? Jy het geen verbintenis met hierdie kinders nie. Dit was die vraag wat Thabo gevrees het, die een wat hy nie seker was hy kon beantwoord nie. Hoekom het hy so diep betrokke geraak? Was dit net om homself te red van sy eie pyn? Landros, het hy begin, sy stem sagter. 6 maande gelede het ek my vrou verloor. Sedertdien het ek gewonder of my lewe nog enige doel het. Toe hierdie jong meisie my gevra het om te maak asof ek haar pa is, het iets in my verander. Ek kan nie verduidelik hoekom nie, maar ek weet dat ek hierdie kinders wil beskerm. Miskien het hulle my net soveel gered as wat ek hulle gered het. Die kamer was stil na sy woorde. Selfs mevrou Viljoen het niks gesê nie, haar gesig nou meer versigtig as triomfantlik. Landros Khumalo het haar bril afgehaal en haar oë gevryf. Ek sal 'n tydelike besluit maak hangende 'n volledige ondersoek. Die kinders sal vir die volgende 30 dae onder meneer Molefe se sorg geplaas word. Gedurende hierdie tyd sal 'n onafhanklike ondersoek na Nuwe Begin Kinderhuis gedoen word. Ons sal weer ontmoet om die finale besluit te maak na die afhandeling van die ondersoek. Mevrou Viljoen het onmiddellik opgestaan. Landros, ek moet beswaar maak. My besluit is finaal, mevrou Viljoen, het Landros Khumalo gesê, haar stem wat nou skerp was. Tensy jy 'n beswaar het teen 'n ondersoek van jou instelling. Vir 'n oomblik het mevrou Viljoen gelyk asof sy wou proteseer, maar toe het sy haar skouers laat sak. Natuurlik nie, Landros. Buite die hof het Nadia vir Thabo 'n halfhartige glimlag gegee. Dit is 'n oorwinning, al is dit tydelik. Maar nou begin die werklike werk. Ons moet bewys dat Lindiwe se beweringe waar is. Thabo het genik, sy oë op die kinders wat nou hand aan hand in die gang gestaan het. En ons moet dit vinnig doen. Ek vertrou nie daardie vrou nie. Ek het reeds 'n privaat speurder gehuur, het Nadia gesê. Samuel Ndlovu. Hy was voorheen by die valke eenheid. As daar iets te vind is, sal hy dit kry. Op pad terug na die woonstel het Thabo opgelet hoe stil Lindiwe was, haar oë wat voortdurend die straat agter hulle dophou. Is jy bang, Lindiwe, het hy gevra. Sy het opgekyk na hom, haar gesig ernstig. Mevrou Viljoen gee nie maklik op nie, Thabo. Sy het baie vriende in hoë plekke. Die woorde het Thabo gepla. Hoe sou 'n 7-jarige weet van 'n vriende in hoë plekke? Wat het hierdie kind gesien en gehoor in daardie kinderhuis? In die woonstel het Thabo vir die kinders gesê om te gaan speel terwyl hy en Nadia in sy studeerkamer gepraat het.
Hy het Lindiwe dopgehou deur die oop deur, haar beskermende houding oor haar broer wat hom steeds verbaas het. Sy was 7 jaar oud, maar het die verantwoordelikheid van 'n volwassene gedra. Ons moet ons eie ondersoek doen, het hy vir Nadia gesê. Samuel Ndlovu is goed, maar ons benodig meer. Ek wil alles weet oor mevrou Viljoen, waar sy vandaan kom, haar finansies, haar verbintenisse. En ek wil weet waar die fondse vir nuwe begin heen gaan. Nadia het 'n wenkbrau gelig. Jy vermoed die fondse word misbruik. Lindiwe het gesê hulle kry min kos, terwyl daar baie in die kombuis is. Dit klink asof iemand die fondse in hul eie sakke sit. Dit is maklik genoeg om die finansiële rekords te ondersoek, het Nadia gesê, besig om notas op haar tablet te maak. Maar wat jy beskryf, Thabo, klink na iets veel erger as blote bedrog. Thabo het sy oë gesluit, Lindiwe se woorde wat weer in sy gedagtes opkom. Kinders wat in die middel van die nag verdwyn. 'n Perfekte 5-jarige seun vir 'n kliënt. Dit het net een ding beteken, en dit was te afgryslik om aan te dink. Ons moet vinnig wees, het hy gesê, sy oë wat nou weer oop was en met 'n nuwe vasberadenheid gebrand het. Indien wat ek dink waar is, dan is daar ander kinders in gevaar. Nadia het sy hand gedruk. Ons sal hulle red, Thabo. Almal van hulle. Daardie nag, nadat die kinders in bed was, het Thabo langs die venster gestaan en uitgekyk na die stad wat onder hom uitgesprei het. Die ligte wat skitter in die donkerte het hom aan die kinders by nuwe begin laat dink. Hoeveel van hulle was bang vanaand? Hoeveel het gewonder of hulle die volgende sou wees om te verdwyn? Ek sal julle nie val nie, het hy gefluister aan die nag. Nie een van julle nie. Sy selfoon het in sy sak getril. Hy het dit uitgehaal om te sien dat dit 'n oproep was van 'n onbekende nommer. Molefe, het hy geantwoord. Meneer Molefe. Dit is Samuel Ndlovu. Die stem aan die ander kant was diep en ernstig. Ek dink jy moet iets sien. Nou dadelik. Wat het jy gevind? Nie oor die foon nie, het Ndlovu gesê, sy stem laag. Dit is te gevaarlik. Kan u my by die observatory kafee ontmoet? Binne 'n uur. Thabo het gekyk na die gang wat na die kamer gelei het waar die kinders geslaap het. Hy kon hulle nie alleen los nie. Ek kan nie. Bring hulle saam, het Ndlovu gesê, asof hy Thabo se gedagtes kon lees. Inderwaarheid, dit is beter. Ek dink die meisie kan inligting bevestig wat ek gevind het. Thabo het Nadia gebel om haar in te lig en gevra of sy by die woonstel kon bly om die kinders te versorg, maar haar foon het direk na stempos gegaan. Hy sou die kinders saam met hom moes neem. Hy het saggies na die kamer geloop en die deur oopgemaak. Lindiwe was onmiddellik wakker, haar oë wat in die donker geskyn het. Lindiwe, het hy gefluister, ek moet uitgaan. Dit gaan oor die kinderhuis. Jy en Sipho moet saam met my kom. Sy het sonder vrae opgestaan en haar broer wakker gemaak, 'n verdere bewys van hoe sy geleer het om vinnig aan te pas by veranderende omstandighede. Binne minute was hulle aangekleed en gereed. In die motor terwyl hulle deur die stil strate van Kaapstad gery het Thabo besef dat hy 'n groot verantwoordelikheid geneem het. Hierdie kinders was nou deel van sy lewe en hy was vasbeslote om hulle te beskerm, ongeag die koste. Die observatory kafee was 'n klein, onopvallende plek in 'n stil straat. Op hierdie tyd van die nag was daar min ander kliënte, net 'n paar studente van die nabygeleë universiteit wat oor hulle rekenaars gebuk was, en 'n eensame nagskofwerker wat oor 'n koppie koffie gedit het. Thabo het die kinders na 'n hoekie gelei, ver van die vensters en uit die pad. Hy het vir hulle warme sjokolademelk en koekies bestel, al was Sipho reeds aan die slaap teen sy suster se skouer. Ons is veilig hier, het Lindiwe gefluister, haar oë wat die kafee fyn kam. Ja, het Thabo geantwoord, haar vrees wat sy hart laat saamtrek het. Niemand weet ons is hier nie. Presies 10 minute later het 'n man ingestap. Hy was middeljarig met 'n gesig vol karakter en oë wat te veel gesien het. Hy het die vertrek vinnig geskandeer voor hy na hulle tafel beweeg het. Meneer Molefe, het hy gesê met 'n effense knik. Ek is Samuel Ndlovu. Thabo het opgestaan en die man se hand geskit, onmiddellik bewus van die harde eelte en die krag in daardie greep. Dit was die hand van iemand wat die wêreld se harde werklikhede geken het. Dit is Lindiwe en Sipho, het Thabo gesê, gebarend na die kinders. Ndlovu se gesig het sagter geword toe hy die kinders sien. Hallo, kleintjies. Toe het hy na Lindiwe gedraai, sy stem wat sagter word.
Jy is 'n baie dapper meisie, weet jy dit? Lindiwe het hom versigtig bestudeer voor sy geantwoord het. Jy was by die kinderhuis. Jy het gemaak asof jy die loodgieter is. Ndlovu het geglimlag. Jy is ook baie oplettend. Ja, ek was daar vandag. Ek moes sien wat aangaan sonder om verdag te lyk. Thabo het vorentoe geleun, sy geduld wat min was. Wat het jy gevind? Ndlovu het rondgekyk om seker te maak niemand luister nie, voordat hy 'n tablet uit sy sak haal. Eerstens, ek het die finansiële rekords van Nuwe Begin ondersoek. Daar is baie geld wat inkom, staatsfinansiering, private donasies, maar min wat werklik op die kinders spandeer word. Die meeste van die fondse word gekanaliseer deur 'n reeks skynmaatskappye, wat almal na een persoon lei. Laat my raai, het Thabo gesê. Mevrou Viljoen. Nee, het Ndlovu gesê, sy gesig ernstig. Dit is baie erger. Die geld lei na 'n man genaamd Hendrik van Tonder. Die naam het geen betekenis vir Thabo gehad nie, maar hy het gesien hoe Lindiwe verstil, haar oë wat skielik groot word. Jy ken hom, het Ndlovu aan haar gesê. Dit was nie 'n vraag nie. Lindiwe het genik, haar klein vingers wat om die warme koppie vou. Hy kom na die kinderhuis. Hy kies kinders. Kies, het Thabo gevra, nie seker of hy die antwoord wou hoor nie. Hy sê hulle gaan na goeie huise. Maar sy het gehuiwer. Die kinders wat hy kies, hulle kom nooit terug nie. En daar is nooit enige papierwerk nie. Ndlovu het Thabo 'n beduidende kyk gegee oor die kinders se koppe. Van Tonder is veronderstel om 'n gerespekteerde besigheidsman te wees, 'n filantroop wat die kinderhuisstelsel verbeter. Maar in werklikheid, volgens wat ek kon opspoor, bedryf hy 'n netwerk van, hy het gekyk na die kinders en die woorde versigtig gekies. Hy verkoop kinders aan mense wat bereid is om te betaal. Thabo het gevoel hoe sy keel toetrek van woede en afskie. En mevrou Viljoen. Sy is een van sy medewerkers. Daar is ander kinderhuise ook, almal met direkteure soos sy. Hulle identifiseer kinders wat geskik is, gewoonlik die mees weerlose, diegene wat niemand sal mis nie. Soos weeskinders, het Thabo gefluister, sy oë wat na Sipho gaan, wat vreedsaam geslaap het, onbewus van die gesprek om hom. Presies, het Ndlovu gesê. En hulle teiken vir al kleiner kinders, wat makliker te beheer is. Dit is hoekom hulle Sipho wou hê, het Lindiwe gesê, haar stem so sag dat hulle skaars kon hoor. Thabo het sy hand uitgesteek en hare bedek, 'n gebaar van beskerming en troos. Hulle sal hom nie kry nie, Lindiwe. Ek beloof. Ndlovu het meer foto's op sy tablet gewys, beelde wat hy skelmpies geneem het van die kinderhuis. Daar is 'n kelder, net soos die meisie gesê het. Ek kon nie daar inkom nie, maar ek het 'n opsigter omgekoop om my die planne van die gebou te wys. Daar is kamers wat op geen amptelike plan verskyn nie. Kon jy enige ander bewyse kry, het Thabo gevra, wetende dat hulle meer sou benodig as net Lindiwe se woord en verdagte finansiële transaksies. Ek het 'n werknemer gevind wat bereid is om te praat, 'n vrou genaamd Precious Mbeki. Sy werk in die kombuis. Sy sê sy het gesien hoe kinders in die middel van die nag verwyder word. Sy was te bang om iets te sê, want sy het haar werk nodig vir haar eie kinders se onthaalwe. Maar sy is nou gewillig om te getuig. Thabo het gevoel hoe hoop in hom begin groei. Dit is 'n begin. Ons moet meer bewyse kry en vinnig. Die 30 dae wat die landdros gegee het, gaan vinnig verby. Ek het 'n plan, het Ndlovu gesê, sy stem wat nou laag was. Maar dit is gevaarlik. Van Tonder en sy mense het verbintenisse, kragtige verbintenisse. Ons kan nie net na die gewone polisie gaan nie. Ek vertrou generaal Baloyi, het Thabo gesê. Hy is skoon en hy het die hulpbronne om 'n behoorlike ondersoek te doen. Ndlovu het genik. Ek ken hom ook. Hy is goed. Maar ons het harde bewyse nodig voor ons na hom toe gaan. Andersins, as Van Tonder uitvind dat ons ondersoek instel. Hy het na die kinders gekyk en nie die sin voltooi nie. Thabo het verstaan. Hulle was almal in gevaar, hy, die kinders, selfs Ndlovu. Hierdie was nie 'n speletjie nie. Wat stel jy voor, het hy gevra. Ndlovu het diep asem gehaal. Ons moet die kelder sien. Dit is waar die bewyse sal wees. En hoe stel jy voor ons doen dit? Ons kan nie net instap nie. Nee, het Ndlovu erken. Maar daar is 'n geleentheid. Môre nag is die jaarlikse fondsinsamelingsdiner vir Nuwe Begin.
Al die groot donateurs sal daar wees, insluitend van Tonder. Die kinderhuis sal grootliks onbeman wees, met net 'n paar personeellede aan diens. Tabo het besef wat Ndlovu voorstel. Jy wil inbreek. Nie inbreek nie, het Ndlovu gesê met 'n skynsglimlag. Laat ons dit 'n ongemagtigde inspeksie noem. Ek het die kode vir die sekuriteitstelsel van my kontak gekry. Ons gaan in, kry die bewyse wat ons benodig en gaan uit. Met die regte bewyse kan ons direk na Baloyi toe gaan en hy kan 'n amptelike klopjag organiseer. Tabo het na Lindiwe gekyk wat die gesprek met intense konsentrasie gevolg het. Wat dink jy, Lindiwe? Jy ken die plek beter as enige iemand. Die vraag het haar verbaas, 'n volwassene wat haar opinie vra. Sy het regop gesit, skielik meer volwasse as haar 7 jaar. Die kelder het 'n agteringang deur die kombuis. Daar is 'n ou deur wat hulle gebruik om kos af te lewer. Die sleutel hang in die kombuiskantoor. Ndlovu het na haar geglimlag, duidelik beïndruk. Jy sou 'n goeie speurder maak eendag, klein Lindiwe. Ek wil net ander kinders help, het sy gesê, haar stem stil maar sterk. Tabo het gevoel hoe sy hart swel van trots vir hierdie dapper jong meisie. Goed, het hy gesê, sy besluit geneem. Môre nag. Maar wat doen ons met die kinders? Ek kan hulle nie alleen los nie, en ek kan hulle ook nie saamneem nie. My suster kan na hulle kyk, het Ndlovu aangebied. Sy is 'n onderwyseres, baie goed met kinders. Haar huis is veilig, op 'n klein hoewe buite die stad. Tabo het gehuiwer, onseker of hy die kinders aan iemand anders kon toevertrou. Lindiwe het sy hand gedruk. Dis oukei, oom Tabo, het sy gesê. Jy moet gaan, sodat jy die ander kinders kan help. Weereens was hy verstom deur haar volwassenheid en begrip. Dankie, Lindiwe. Hulle het reëlings gemaak om die volgende aand te ontmoet. Terwyl hulle terug na die woonstel gery het, kon Tabo nie help om te dink aan wat die volgende dag sou bring nie. Hy was op die punt om die wet te breek, om risiko's te neem wat hy nooit voorheen sou oorweeg het nie. Maar wanneer hy in die trispieeltjie gekyk het en die 2 kinders in die agtersitplek gesien het, Sipho wat vreedsaam slaap, Lindiwe wat altyd waaksaam was, het hy geweet dit was die regte ding om te doen. Terug by die woonstel het hy vir Lindiwe gehelp om Sipho in die bed te sit. Toe hy omdraai om te loop, het sy klein hand syne gevang. Oom Tabo, het sy gefluister. Ja, Lindiwe. Dankie dat jy ons glo. Die groot mense by die kinderhuis, hulle het nooit geluister nie. Tabo het langs haar bed gekniel op haar ooghoogte. Ek sal altyd na jou luister, Lindiwe. En ek sal altyd daar wees om jou en Sipho te beskerm. Dit is 'n belofte. Vir die eerste keer sedert hy haar ontmoet het, het hy gesien hoe trane in haar oë vorm. Dit was nie trane van vrees of hartseer nie, maar van verligting, die verligting van 'n kind wat uiteindelik veilig voel. Slaap nou, het hy sag gesê. Môre is 'n groot dag. Terwyl hy die deur toegetrek het, het hy besef dat hy ook 'n verandering ondergaan het. 6 maande gelede was hy verlore, vasgevang in sy eie pyn. Nou het hy 'n doel, 'n missie wat belangriker was as homself. Ek hoop jy kyk na my, Naledi, het hy gefluister na die nag. Ek hoop jy dink ek doen die regte ding. In die stilte van die woonstel het hy amper gedink hy kon haar antwoord hoor. Jy is presies waar jy behoort te wees, my lief. Die volgende dag het Tabo die kinders besig gehou, probeer om hulle gedagtes af te lei van die nag wat voorlê. Hy het hulle na die 2 oseane akwarium geneem, waar Sipho vir die eerste keer werklik opgewonde gelyk het, sy oë wawyd terwyl hy na die kleurvolle visse gestaar het. Tabo het besef dat die seun waarskynlik min kanse gehad het vir sulke eenvoudige kinderlike genietinge by die kinderhuis. Teen die tyd dat hulle die woonstel bereik het, was dit reeds laatmiddag. Ndlovu sou hulle teen 7 kom oplaai om die kinders na sy suster toe te neem, en dan sou hulle na die kinderhuis gaan. Die fondsinsamelingsdiner sou teen 8 begin, wat hulle 'n goeie geleentheid sou gee om in te gaan terwyl die personeel besig was met die gaste. Terwyl die kinders gepak het, het Tabo sy kantoor gebel om seker te maak alles was in orde. Sy assistente, Dimpo, het hom verseker dat alles onder beheer was. Alles goed, Tabo, het sy gevra, 'n tikkie besorgdheid in haar stem. Jy was nog nooit so lank weg van die kantoor af nie. Alles is goed, het hy geantwoord. Ek's net besig met 'n persoonlike projek. Dit is goed om jou so te hoor, het sy gesê. Jy klink meer soos jouself. Meer lewendig. Na die oproep het Tabo besef dat sy reg was. Hy het meer lewendig gevoel.
Die hartseer van Naledi se verlies was steeds daar, maar dit het nie meer sy hele bestaan oorheers nie. Hy het 'n rede gehad om op te staan in die oggend, 'n rede om vorentoe te kyk. Die klank van die interkom het hom uit sy gedagtes geruk. Ndlovu was hier. Die tyd het aangebreek. Die nag was stil en sterbesaai toe Ndlovu se motor voor die kinderhuis tot stilstand gekom het. Hulle het 'n blok weggeparkeer uit die sig van enige sekuriteitskameras. Die kinders was veilig by Ndlovu se suster, Martha, 'n vriendelike vrou met 'n warm glimlag en 'n huis vol boeke. Lindiwe het hulle 'n gedetailleerde kaart van die kinderhuis gegee, sorgvuldig geteken uit haar geheue. "Jy seker jy wil dit doen?" het Ndlovu vir Thabo gevra terwyl hulle in die skaduwees gewag het. "Jy kan nog omdraai. Ek kan dit alleen hanteer." Thabo het sy kop geskud. "Ek moet dit self sien. Ek moet weet wat hierdie kinders deurgemaak het." Ndlovu het genik en hulle het na die agterkant van die gebou beweeg. Soos Lindiwe gesê het, was daar 'n klein dienspad wat na 'n leveransiersingang gelei het. Die fondsinsamelingsdiner was in volle gang aan die voorkant van die gebou, hulle kon die gedemp van stemme en musiek hoor. "Onthou die plan," het Ndlovu gefluister. "Ons gaan in, kry die bewyse en kom uit. Geen helde nie. As iemand ons sien, loop ons. Die belangrikste is om die bewyse te kry." Thabo het genik. Die adrenalien het deur sy are gepuls. Hy was 'n sakeman gewoond aan die netjiese, geordende wêreld van vergaderkamers en kontrakte. Hierdie was 'n ander wêreld en hy het gegril by die gedagte dat hierdie nou deel was van sy lewe. Ndlovu het die sekuriteitskode ingetik wat sy kontak binne die kinderhuis gegee het. Die deur het saggies oopgegaan met 'n ligte klik. Hulle het binne gestap in 'n industriële kombuis, die skottelgoed van die aand se maaltyd wat nog opgestapel was in die wasbakke. Die kombuiskantoor het Ndlovu gefluister. Thabo het na die kaart gekyk en na 'n klein deur in die hoek gewys. Ndlovu het dit oopgemaak en binne sekondes die sleutel gevind wat aan 'n haak gehang het, presies waar Lindiwe gesê het dit sou wees. Hulle het deur die donker kombuis beweeg, versigtig om nie teen enigiets te stamp nie. By 'n swaar metaaldeur het Ndlovu die sleutel gebruik. Dit het oopgedraai met 'n swaar gekraak wat in die stilte weerklank gevind het. "Trappe na die kelder," het Ndlovu gesê, sy flitslig wat 'n nou gang verlig het met betoetrappe wat afwaarts lei. "Bly naby." Die trappe het gelei na 'n koue, klam korridor met verskeie deure aan weerskante. Die lig was bedompig en mif, asof die plek selde vars lig gekry het. Lindiwe het gesê die strafkamers is aan die einde van die gang, het Thabo gefluister, sy vel wat gekriewel het van die vreemde atmosfeer. Hulle het by elke deur gestop, versigtig daarna gekyk. Die eerste paar kamers was stoorruimtes vol ou meubels en bokse. Maar toe hulle die einde van die gang bereik het, het hulle by 3 swaar metaaldeure gekom, elkeen met 'n klein luitjie op ooghoogte. Ndlovu het die eerste een oopgemaak en sy flitslig ingestraal. Die kamer was klein, skaars groter as 'n besemkas, sonder vensters en sonder ligte. Die enigste meubelstuk was 'n dun matras op die vloer. "'n Strafkamer," het hy sag gesê, sy stem dik van woede. Thabo het in die tweede kamer gekyk. Dit was identies aan die eerste. Hy kon homself voorstel hoe dit moes wees, 'n klein kind, alleen in die donker, sonder lig of warmte of enige menslike kontak. Sy hart het gebreek by die gedagte aan Lindiwe wat in so 'n plek opgesluit was. "Kyk hierna," het Ndlovu gesê by die derde deur. Hierdie kamer was anders. Dit het 'n klein tafel en stoel bevat en 'n rekenaar. "Dit lyk soos 'n kantoor," het Thabo gesê. Ndlovu het na die rekenaar beweeg en dit aangeskakel. "Ons het geluk. Dit is nie eers wagwoord beskerm nie." Hulle het deur die leers geblaai, vinnig skimlesend in die dowwe lig. "Hierdie is dit," het Ndlovu skielik gesê, sy stem skaars hoorbaar. "Kyk." Op die skerm was 'n spreadsheet, name van kinders, hul ouderdomme, fisiese beskrywings en bedrae in Amerikaanse dollars. Onder die bestemming was verskillende lande gelys, die Verenigde State, Kanada, verskeie Europese lande. "Hierdie is 'n verkoopsregister," het Thabo gefluister, die implikasies wat hom tref soos 'n vuishou. "Hulle verkoop hierdie kinders internasionaal. En hierdie rekord strek jare terug," het Ndlovu gesê terwyl hy deur die leers blaai. "Honderde kinders." Thabo het gevoel hoe die woede in hom opbou. "Ons moet bewyse kry. Foto's en kopie van hierdie leers." Ndlovu het reeds 'n klein ispstokkie uit sy sak gehaal. "Ek is besig om alles te kopieer."
Neem foto's met jou foon terwyl ek dit doen. Tabo het sy foon uitgehaal en begin foto's neem van die skerm, van die kamers, van alles wat hulle kon gebruik as bewyse. Terwyl hy die foto's geneem het, het hy nog 'n deur aan die einde van die gang opgemerk, een wat nie op Lindiewe se kaart was nie. Ndlovu het hy gefluister. Daar's nog 'n deur. Ndlovu het opgelyk van die rekenaar. Wag, ek is amper klaar hier. Maar Tabo was reeds op pad na die onbekende deur, gedryf deur 'n krag wat sterker was as versigtigheid. Die deur was nie gesluit nie en het oopgeswaai met 'n sagte kreun. Wat hy binne gesien het, het hom in sy spore laat vries. Dit was 'n groot kamer, beter verlig as die res van die kelder. In die middel was 'n tafel met mediese toerusting. Teen die mure was rakke met bottels en kiste, medikasie, spuite en ander items wat hy nie kon identifiseer nie. In een hoek was 'n klein bed met bande aan die kante. Dit is waar hulle voorberei, het Ndlovu se stem agter hom gesê. Die speurder het in die deur gestaan, sy gesig verhard. Hulle verdoof die kinders voor hulle vervoer. Tabo se hand het gebewe toe hy foto's begin neem van die kamer en sy inhoud. Hoeveel mense is hierby betrokke, het hy gefluister. Baie, het Ndlovu geantwoord. Van kinderhuisdirekteure soos Viljoen tot dokters, amptenare, grenswagte. Hierdie is nie net 'n klein operasie nie. Hulle het sorgvuldig deur die kamer gegaan, foto's geneem van elke stukkie bewyse wat hulle kon vind, etikette op medisyne, dokumente, alles. Toe hulle klaar was, het Ndlovu die ispstokkie uit die rekenaar gehaal en dit veilig in sy sak gesit. Ons het genoeg, het hy gesê. Kom ons gaan. Hulle was op pad terug na die trappe toe hulle stemme van bo gehoor het, mense wat nader kom, vinnig, het Ndlovu gefluister. Terug na die kamer. Hulle het teruggehardloop na die mediese kamer en die deur agter hulle toegetrek, net betyds voor hulle die swaar voetstappe op die betontrappe kon hoor. Deur 'n klein kraak in die deur kon hulle sien hoe 2 mans in pakke by die kelder inkom, gevolg deur niemand anders nie as mevrou Viljoen self. Alles is gereed vir vanaand se oordrag, het sy gesê, haar stem koud en besigheidssagtig. Goed, het een van die mans gesê, 'n lang, skraal man met 'n blonde baard en koue oë. Die kliënt betaal 'n premie vir hierdie een. Hulle wil 'n jong seun sonder familie maklik om te vervoer. Tabo se hart het gevries toe hy besef dit kon Sipho gewees het waarvan hulle gepraat het. As hy en Lindiewe nie ontsnap het nie. Ons het 'n probleem, het Viljoen gesê. Die moeilijke situasie. Hy het die 2 kinders wat vir vanaand geskeduleer was. Die tweede man, korter met 'n donker pak en 'n goue horlosie wat in die ligte geglinster het gelag. Molefe is 'n sakeman. Hy verstaan geld. Ons kan hom afkoop. Nee, het die blonde man gesê, sy stem wat so staal geklink het. Dit is te laat daarvoor. Hy weet te veel. En hy het alreeds 'n speurder gehuur. Ndlovu het Viljoen gesê. Hy was hier vandag vermom as 'n loodgieter. Dan moet ons die situasie hanteer, het die man met die goue horlosie gesê, sy bedoeling duidelik. Presies, het die blonde man ingestem. En die kinders moet terugkom. Ons het reeds vir hulle betaal gekry. Tabo het sy asem ingehou, sy hart wat so hard geklop het dat hy seker was hulle dit kon hoor. Hy het na Ndlovu gekyk, wie se gesig nou hard en berekend was. Die speurder het liggies na die venster aan die ander kant van die kamer gewys, 'n klein keldervenster wat na die agterplaas lei. Terwyl die 3 mense voortgegaan het met hul gesprek, het Tabo en Ndlovu stadig na die venster beweeg, versigtig om nie 'n geluid te maak nie. Ndlovu het dit saggies oopgeskuif, dankbaar dat die skarniere goed geolie was. Die venster was klein, maar groot genoeg vir hulle om deur te glip. Ndlovu het eerste gegaan, homself deur die opening gedruk en saggies op die grond buite geland. Tabo het gevolg, sukkelend om sy groter lyf deur die klein opening te druk, maar gedryf deur die wete dat hul lewens en die lewens van die kinders op die spel was. Buite was die nag gelukkig donker, die maan agter die wolke versteek. Hulle het langs die muur van die gebou gesluip, weg van die straatligte, totdat hulle die veiligheid van Ndlovu se motor bereik het. Ons moet dadelik na Baloyi toe gaan, het Ndlovu gesê terwyl hy die engine aangeskakel het. En dan moet ons die kinders na 'n veiliger plek vat. Hulle gaan na hulle soek. Tabo het genik, sy gedagtes by Lindiewe en Sipho. Ek kan hulle na my landgoed in die Drakensberg neem. Dis afgeleë met goeie sekuriteit. Terwyl hulle deur die donker strate gery het, het Tabo die opname op sy foon terugspeel,
Hy het dit aangeskakel in sy sak toe hulle die stemme gehoor het. Die opname was duidelik, elke dreigende woord hoorbaar. Hierdie tesame met die leers en foto's behoort genoeg te wees, het Ndlovu gesê. Generaal Baloyi sal 'n klopjag kan organiseer, maar dit sal tyd neem om dit behoorlik te doen. Van Tonder het baie invloed. Thabo het na die speurder gekyk, nuwe respek in sy oë. Jy het dit al 'n geruime tyd vermoed, het jy nie? Hierdie hele skema. Ndlovu se oë was op die pad voor hom. Ek het geraamtes gesien, maar kon nooit die bewyse kry nie. Totdat jou pad met Lindiwe gekruis het. En nou is ons almal in gevaar. Ja, het Ndlovu erken. Maar vir die eerste keer het ons 'n kans om hulle te stop. Ons het die bewyse. Ons kan honderde kinders red. Thabo het teruggeleun in die sitplek, die realiteit van die situasie wat nou eers insink. Wat as 'n eenvoudige daad van goedhartigheid begin het, om 'n meisie te help wat gevra het om te maak asof hy haar pa was, het verander in iets veel groter, 'n stryd teen 'n donker netwerk wat die lewens van weeskinders vernietig het. En nou was daar mense wat hom dood wou hê, mense wat die kinders wou terugneem. Vinniger het hy vir Ndlovu gesê. Ons moet by die kinders kom. Die rit na Martha Ndlovu se huis het soos 'n ewigheid gevoel. Thabo het elke paar minute na sy horlosie gekyk, bewus van elke sekonde wat verbygaan. Samuel se motor het deur die donker paaie gesnel. Elke nou en dan het hy in die terspieeltjie gekyk om seker te maak hulle word nie gevolg nie. Jy dink hulle sal ons na jou suster se huis kan opspoor, het Thabo gevra, sy stem gespanne. Samuel se vingers het stywer om die stuurwiel gevou. Nie dadelik nie. My naam is nie op die ondersoekregister nie, en ek het 'n skuilnaam gebruik toe ek by die kinderhuis geïnfiltreer het. Maar Van Tonder het hulpbronne. Ons het nie baie tyd nie. Hulle het langs 'n landpad afgedraai, die ligte van die stad wat agter hulle verdwyn het. Die klein hoewe was ongeveer 25 km buite Kaapstad, omring deur wynlande en met die silhouet van die Drakensberge in die verte. Toe hulle by die oprylaan opdraai, kon Thabo die klein plaashuis sien, 'n warm lig wat deur die vensters skyn. Sy hart het liggies geklop by die gedagte aan die kinders wat veilig binne was. Martha het die deur oopgemaak voor hulle selfs kon klop, haar gesig gespanne. Samuel, meneer Molefe. Die kinders is in die agterste kamer. Is alles reg? Ons moet dadelik beweeg, het Samuel gesê, die deur agter hulle toetrek en dit sluit. Het enigiemand hierheen gekom terwyl ons weg was? Nee, alles was stil. Die klein seentjie slaap, maar die meisie het geweier om te gaan lê voor julle terug was. Thabo het na die gang beweeg waar Lindiwe in die deur van 'n kamer gestaan het, haar oë groot in die dowwe lig. Julle het teruggekom, het sy gesê, asof sy nie heeltemal geglo het dat hulle sou nie. Thabo het voor haar gekniel. Natuurlik het ons teruggekom. Ek het jou beloof, ek sal jou altyd beskerm, onthou. Sy het stadig genik, haar oë wat na Samuel beweeg het. Het julle dit gevind? Die bewyse? Ja, het Thabo gesê, steeds verbaas deur die kind se insig en begrip. Ons het alles wat ons nodig het. Maar nou moet ons na 'n veiliger plek gaan. Kan jy Sipho help regmaak? Terwyl Lindiwe haar broer wakker gemaak het en hom gehelp het om sy skoene aan te trek, het Thabo en Samuel met Martha gepraat, hulle stemme laag. Ek het generaal Baloyi gebel, het Samuel gesê. Hy wag vir ons by sy huis in Constantia. Dis veiliger as die polisiestasie. Daar kan ons hom die bewyse wys en 'n plan maak. Martha het na 'n kas gegaan en 'n shotgun uitgehaal, wat Thabo laat wenkbroue lig het. My oorlede man was 'n jagter, het sy verduidelik sonder om te verskoon. En in my ervaring is dit beter om voorberei te wees. Thabo kon nie anders as om te glimlag nie. Die Ndlovu familie was duidelik mense om mee rekening te hou. Ek sal agterbly, het Martha gesê. As enigiemand hier opdaag, sal ek hulle vertraag en julle waarsku. Samuel het sy suster 'n vinnige drukkie gegee. Wees versigtig. Julle is die wat versigtig moet wees, het sy geantwoord, haar oë wat na die kinders beweeg het wat nou in die gang gestaan het, Sipho wat nog half aan die slaap was, leunend teen sy suster. Hulle het die kinders in Samuel se motor gehelp en vinnig weggery, die kopligte wat die donker pad voor hulle verlig het. Hierdie keer het hulle 'n ander roete geneem, verby wingerde en oor klein grondpaaie, Samuel se oë konstant bewegend tussen die pad en die trespeeltjie. Is hulle agter ons aan, oom Thabo, het Lindiwe in die agtersitplek gefluister.
Nee, my skat, het Thabo geantwoord, hoewel hy nie heeltemal seker was nie. Ons is net versigtig. Hulle het by 'n uitkykpunt gestop van waar hulle die ligte van Kaapstad in die verte kon sien, die stad wat in die nag geskitter het soos 'n tapuit van juwele. Ons sal op Baloyi wag by die windplaas, het Samuel gesê, sy selfoon wat in sy hand gegloei het. Hy het gesê hy is op pad. Die windplaas was 'n klein gebou omring deur wynstokke, deel van 'n landgoed wat aan een van Baloyi se familielede behoort het. Dit was afgeleë en privaat, die perfekte plek vir 'n geheime vergadering. Terwyl hulle gewag het, het Thabo die kinders na binne geneem en hulle op 'n ou bankstel laat sit in wat gelyk het soos 'n woonvertrek. Die plaas was nie voltyds bewoon nie, maar dit was netjies en skoon. "Is jy bang?" het hy vir Sipho gevra, verbaas toe die seentjie sy kop skud. "Nie meer nie," het die kind gesê, sy stem skaars hoorbaar maar duidelik. Dit was die eerste keer wat Thabo hom hoor praat het. "Hy praat net wanneer hy veilig voel," het Lindiwe verduidelik, haar hand wat beskermend oor haar broer se vou. Thabo het gevoel hoe sy hart swel. Ten spyte van alles wat hulle deurgemaak het, het hierdie kinders steeds die vermoë om te vertrou, om te glo dat hulle veilig kon wees. Die klank van aankomende motors het hulle almal laat verstil. Samuel het na die venster beweeg, sy hand instinktief na sy wapen wat hy in sy band gedra het. "Dit is Baloyi," het hy gesê, sy skouers wat ontspan. En hy het versterkings gebring. Thabo het na buite gegaan om sy ou vriend te ontmoet. Generaal Mandla Baloyi was 'n indrukwekkende figuur in sy siviele klere, groot en sterk met 'n gesig wat wysheid en gesag uitgestraal het. Hy was vergesel deur 3 ander offisiere in burgerdrag, almal met die geharde voorkoms van manne wat spesialiseer in gevaarlike operasies. Thabo het Baloyi gesê, sy handdruk stewig. "Ek wens ons kon onder beter omstandighede ontmoet het. Dankie dat jy gekom het, Mandla." "Hoe kon ek nie? Wanneer jy my vertel van kinderhandel en korrupsie by die hoogste vlakke. Wys my wat jy het." Binne het Samuel sy tablet oopgemaak en die bewyse begin vertoon, die foto's wat hulle geneem het, die layers wat hulle van die rekenaar gekopieer het, en die opname van die gesprek wat hulle gehoor het. Baloyi se gesig het donkerder geword met elke nuwe stuk bewyse. Teen die tyd dat hulle klaar was, het hy gelyk asof hy iemand wou slaan. "Dit is ongelooflik," het hy gesê, sy stem wat bewe van ingehoue woede. "Jare se kinderhandel, reg onder ons neuse. En hoofvlak korrupsie om dit toe te smeer," het Samuel bygevoeg. "Kyk na hierdie name op die donasielys van die kinderhuis, sakelei, politici, selfs 'n paar regters. Niemand sou die kinders glo nie, omdat niemand hulle wou glo nie. Maar wat kan ons doen?" het Thabo gevra. Van Tonder is 'n magtige man en duidelik het hy verbintenisse. Baloyi het sy kop geskud. "Met hierdie bewyse. Ons hoef nie te worry oor verbintenisse nie. Ek het kontakte by die nasionale vervolgingsgesag, mense wat ek implisiet vertrou. Dit is nie 'n saak wat ons in die gewone kanale kan laat gaan nie, want soos jy sê, daar is korrupsie. Maar ek het 'n spesiale eenheid, manne en vroue wat direk aan my rapporteer. Ons kan simultaan middernagklopjagte uitvoer, nie net op nuwe begin nie, maar op al die kinderhuise wat in hierdie layers genoem word." "Wanneer?" het Thabo gevra, bewus van die tyd wat verbygaan, van die kinders wat steeds in daardie kinderhuise was. "Ek benodig 24 uur om alles te organiseer. Dit moet perfek gedoen word. Ons kry net een kans." "En tot dan?" het Samuel gevra. "Ons het 'n mikpunt op ons rug. En so ook hierdie kinders." Baloyi het na die kinders gekyk wat stil in die hoek van die kamer gesit het, Sipho wat teen sy suster geleun het. "Jy het 'n plek genoem, Thabo, 'n landgoed in die Drakensberg." Thabo het genik. "Dit is afgeleë met goeie sekuriteit. Ek het dit gekoop as 'n wegbreekvakansie, maar selde tyd gehad om dit te gebruik. Die sekuriteitstelsel is staat van die aard." "Dan is dit waar julle moet bly tot môre nag," het Baloyi beslis. "Ek sal 2 van my mees vertroude offisiere saam met julle stuur. Kolonel Kimalo en Luitenant Zima." Hy het na 2 van die offisiere gewys, 'n man en 'n vrou, beide met die gespierde, waaksame voorkoms van elite-soldate. "Kan ons hulle vertrou?" het Thabo gefluister. Baloyi se oë was ernstig. "Met my lewe. Hulle was deel van my span toe ons die Maputo dwelmkartel ontbloot het. Hulle is onkorrupteerbaar. Hulle het vinnig planne gemaak." Die kinders sou met Thabo, Samuel en die 2 offisiere na die Drakensberg landgoed gaan.
Intussen sou Baloyi die klopjagte organiseer met die hulp van die nasionale vervolgingsgesag en sy spesiale eenheid. Een ding meer het Baloyi gesê voor hulle vertrek het. Ek het 'n bevel uitgereik dat mevrou Viljoen onder observasie geplaas word. Sy sal nêrens heen gaan nie. Thabo het sy ou vriend se hand geskud. Dankie, Mandla. Ek staan in jou skuld. Nee, het Baloyi gesê, sy oë wat na die kinders beweeg het. Dit is ons hele gemeenskap wat in die skuld staan. Die rit na die landgoed was stil, almal gespanne maar vasberade. Kolonel Khumalo het vooruitgery in 'n ongemerkte voertuig, terwyl luitenant Zima agter hulle gevolg het. Samuel het hom motor bestuur, sy oë voortdurend bewegend tussen die pad en die truspeeltjie. Die landgoed was, soos Thabo dit beskryf het, afgeleë en veilig, met 'n moderne alarmstelsel en hoë mure. Die huis self was 'n pragtige Kaapse-Hollandse gebou met 'n grasdak en breë stoepe. Onder normale omstandighede sou dit 'n paradys wees. Nou was dit 'n vesting. Binne het Thabo die kinders na kamers geneem waar hulle kon rus. Sipho het onmiddellik aan die slaap geraak, uitgeput deur die nag se gebeure. Maar Lindiwe het langs Thabo bly staan in die gang. Is dit verby, het sy gevra, haar stem klein maar hoopvol. Gaan hulle ophou om kinders weg te neem? Thabo het voor haar gekniel, sy oë wat direk in hare gekyk het. Amper, Lindiwe. Môre nag gaan die polisie hulle almal arresteer. En dan sal dit verby wees. Nie net vir jou en Sipho nie, maar vir alle kinders in daardie kinderhuise. Sy het hom skielik omhels, haar klein arms wat om sy nek vou. Dankie, oom Thabo. Terwyl hy haar teen hom vasgehou het, het Thabo besef hoe baie hierdie klein meisie hom geleer het oor moed en deursettingsvermoë. 'n Kind wat alles verloor het, maar steeds geveg het om haar broer te beskerm. Slaap nou, het hy sag gesê. Ek sal net buite wees. Die volgende dag het stadig verbygegaan, die ure wat weggetik het terwyl hulle gewag het. Kolonel Khumalo het die perimeter van die eiendom gepatrolleer, terwyl luitenant Zima die sekuriteitssisteme nagegaan het. Samuel was besig om die bewyse vir Baloyi te organiseer, seker te maak dat alles in orde was vir die aand se operasie. Thabo het die dag met die kinders deurgebring, hulle probeer aflei met speletjies en stories. Vir kort oomblikke was dit amper asof hulle 'n normale familie was, sonder die donker skaduwee van gevaar wat oor hulle gehang het. Teen die middag het Baloyi gebel om te bevestig dat alles volgens plan verloop het. Die klopjagte was gestel vir presies middernag, wanneer die meeste van die kinderhuispersoneel aan die slaap sou wees. Ek wil nie die kinders alleen los nie, het Thabo vir Samuel gesê. Maar ek wil daar wees wanneer hulle Viljoen en Van Tonder arresteer. Jy kan nie op beide plekke wees nie, het Samuel gesê. Maar ek dink ek het 'n oplossing. Hy het Martha gebel, wat ingestem het om na die landgoed te kom om by die kinders te bly terwyl Thabo na die kinderhuis sou gaan. Die kinders het Martha alreeds vertrou en sy was ervare met die sotgin indien enigiets sou gebeur. Terwyl die son begin sak het oor die berge, het Thabo besef dat dit nie net die einde van die dag was nie, maar hopelik ook die einde van 'n nagmerrie vir talle kinders. En die begin van 'n nuwe lewe vir Lindiwe en Sipho. Die nag het oor die Wes-Kaap neergedaal soos 'n swart kombers, die sterrehemel helder en duidelik bo die Drakensberge. In die landgoed het Martha vir Lindiwe en Sipho in bed gesit, die kinders uiteindelik rustig genoeg om te slaap, wetende dat die nagmerrie amper verby was. Buite die kinderhuis, versteek in die skaduwees, het Thabo saam met Samuel en generaal Baloyi gewag, omring deur 'n 20-tal elite polisiebeamptes in swart taktiese uitrusting. Soortgelyke spanne was in posisie by nog 5 ander kinderhuise regoor die Wes-Kaap en Gauteng, almal gereed om op presies dieselfde oomblik toe te slaan. 5 minute het Baloyi gefluister, sy oë op sy horlosie. Thabo kon voel hoe sy hart in sy bors klop. Vir 'n sakeman wat gewoond was aan die gesofistikeerde wêreld van korporatiewe finansies, was hierdie 'n nuwe tipe spanning. Maar daar was ook 'n vaste oortuiging in hom, en wete dat hy presies waar hy behoort te wees was. Jy dink hulle het enige idee wat kom, het Thabo vir Samuel gevra. Die speurder het sy kop geskud. Ons het alle kanale dopgehou. Almal wat ons vermoed betrokke is onder observasie. Niemand het probeer om te vlug nie. Hulle dink hulle is veilig. En hulle gaan almal kry. Van Tonder ook. Hy is by sy huis in Bishopshout, het Baloyi gesê. 'n ander span is daar in posisie. Hy en al sy medewerkers sal gelyktydig gearresteer word. Die radio in Baloyi se hand het gekraak. Alle spanne gereed.
1 minuut. Tabo het gedink aan Lindiwe en Sipho veilig in die landgoed. Aan hoe 'n toevallige ontmoeting op 'n reënerige aand sy hele lewe verander het. En aan al die ander kinders wat vanaand gered sou word. 30 sekondes. Die elite offisiere om hulle het hul posisies ingeneem, gereed om die gebou binne te gaan. 10 sekondes 5, 3, 2, 1. Begin. Dit was soos 'n perfek gekoreografeerde dans. Die polisiespanne het die kinderhuis van alle kante bestorm, sommige deur die voordeur, ander deur die agteringang, nog meer deur die vensters. Binne sekondes was hulle in skreeuend polisie. Niemand beweeg nie. Tabo, Samuel en Baloyi het agterna binne gegaan, versigtig om nie in die pad te kom nie. Binne was daar reeds Charles, personeellede wat uit hul kamers gesleep is, sommige probeer vlug, ander in skok. En daar, in die middel van die ontvangslokaal, het mevrou Viljoen gestaan, haar gesig wit van skok, haar hande reeds agter haar rug in handboeie. Wat is die betekenis hiervan, het sy gesis toe sy vir Tabo sien. Jy het geen idee met wie jy besig is om te speel nie, Molefe. Baloyi het vorentoe getree, sy gesig streng. Mevrou Elsabe Viljoen, ek arresteer u op aanklagte van kinderhandel, bedrog, ontvoering en medepligtigheid aan 'n kriminele organisasie. Tabo kon die presiese oomblik sien toe die realiteit haar getref het, die oomblik toe sy besef het dit was werklik verby. Haar gesig het in mekaar geval, die masker van autoriteit het geskeur om die vrees daaronder te wys. Meneer Molefe, het Baloyi gesê. Ons benodig jou in die kelder. Tabo het Samuel gevolg af met die nou trappe, die pad wat nou al te bekend was. Benede het polisiebeamptes reeds die deure oopgebreek, die ligte aangesit om die donker geheime te belig. Maar niks kon Tabo voorberei op wat hulle gevind het nie. In een van die kamers, verby die strafkamers en die mediese kamer, was 3 klein kinders, nie een ouer as 6 nie, opgekrul op dun matrasse, duidelik verdoof, maar lewendig. Hulle was gereed vir vanaand se vervoer, het 'n polisieoffisier gesê, haar stem hard van woede. Ons het die dokumente gevind. Hulle sou teen dagbreek uit die land gewees het. Tabo het na die kinders gekyk, sy hart wat breek vir die klein lewens wat amper verlore was. Maar hulle was nou veilig. Net soos die dosyne ander kinders wat in soortgelyke kamers regoor die land daar die einste oomblik gevind is. Mediese hulp is op pad, het Baloyi gesê. Hulle gaan oukei wees. Terwyl die nagtelike operasie voortgegaan het, het Tabo se selfoon gegons. Dit was Martha. Is alles reg daar, het hy dadelik gevra. Ja, alles is rustig. Die kinders slaap. Ek wou net seker maak dit gaan goed met julle. Dit gaan goed, het hy gesê, besef hoe ontoereikend die woorde was. Ons het hulle gekry, Martha. Almal van hulle. En ons het meer kinders gevind, kinders wat hulle op die punt was om te verkoop. Daar was 'n lang stilte aan die ander kant. Toe, God sy gedank. Kom veilig terug, Tabo. Die kinders het jou nodig. Die kinders het hom nodig. Die woorde het in sy hart weergalm terwyl hy die trappe opgeklim het, terug na waar Samuel gewag het. Dit is verby, het sy vriend gesê, 'n vermoeide maar tevrede glimlag op sy gesig. Die operasie was 'n sukses. Ons het van Tonder en al die ander arresteer. Die kinders by al die ander kinderhuise is veilig. Die netwerk is vernietig. Tabo het 'n diep, bevrydende asem uitgeblaas. Die nagmerrie was inderdaad verby. Nou kon die genesing begin. In die weke wat gevolg het, het die volle omvang van die netwerk aan die lig gekom. 25 kinderhuise regoor die land was betrokke, sommige soos Nuwe Begin wat heeltemal korrup was, ander waar slegs sekere personeellede betrokke was. Honderde kinders is gered, baie wat jare lank as slawe in vreemde lande sou geleef het, as dit nie vir die klopjagte was nie. Die geregtelike proses het vinnig gevorder, die bewyse wat Tabo en Samuel versamel het, so oorweldigend dat selfs die mees verbonde advokate nie kon help nie. Van Tonder en sy hoofmedewerkers, insluitend mevrou Viljoen, het lewenslange gevangenisstraf in die gesig gestaar. Vir Tabo was die belangrikste taak egter die een wat die naaste aan sy hart was, om vir Lindiwe en Sipho 'n permanente tuiste te skep. Die finale aannemingsverhoor het 3 maande na die klopjagte plaasgevind. Hulle was terug by die kinderhof, maar hierdie keer was die atmosfeer heel anders. Landros Kimalo het weer voorgegaan, haar gesig nou vriendelik en ondersteunend. Meneer Molefe, het sy gesê, die hof het die aansoek om permanente voogtyskap van Lindiwe en Sipho Nkosi noukeurig oorweeg.
Die sosiale werker se verslag is uiters positief en dui aan dat die kinders in die sorg floreer. Sy het na die kinders gekyk, wat langs Tabo gesit het, netjies aangetrek en kalm. Die hof het ook kennis geneem van die buitengewone pogings om nie net hierdie 2 kinders te beskerm nie, maar om 'n kriminele netwerk te ontbloot wat honderde kinders benadeel het. Lindiwe het Tabo se hand gedruk, haar palm warm teen syne. Sipho het aan sy ander kant gesit, die klein seentjie nou veel meer ontspanne en self spraaksaam in die maande sedert hul redding. Dit is die oordeel van hierdie hof, het Landros Khumalo voortgegaan, dat permanente voogtyskap van Lindiwe en Sipho Nkosi aan Thabo Molefe toegeken word, met alle regte en verantwoordelikhede wat daarmee gepaard gaan. Thabo kon amper nie die woorde glo nie. Na maande van onsekerheid, van verklarings en onderhoude en prosesse, was dit amptelik. Hierdie kinders, die kinders wat so onverwags in sy lewe gekom het, was nou wettiglik syne. Dankie, u edelagbare, het hy gesê, sy stem is van emosie. Dankie, Landros, het Lindiwe bygedra, haar stemmetjie helder in die hofsaal. Tot almal se verrassing het Sipho ook gepraat. Dankie, het hy gesê, klein maar duidelik. Landros Khumalo het geglimlag, dalk die eerste keer wat Thabo haar sien glimlag het. Ek wens julle alles van die beste toe as 'n familie. 'n Familie. Dit was wat hulle geword het. Van 'n toevallige ontmoeting op 'n reënerige aand, het hulle tot 'n werklike familie ontwikkel. Buite die hof het Nadia op hulle gewag, haar gesig stralend. Geluk, Thabo. Ek kon nie aan 'n beter pa vir hierdie kinders dink nie. Ons is regtig bly, het Samuel ingestem, sy arm om Martha wat ook daar was om hulle te ondersteun. Thabo het die kinders se hande vasgehou terwyl hulle na die motor geloop het, sy hart vol van 'n geluk wat hy gedink het hy nooit weer sou voel na Naledi se dood nie. Wat gaan ons nou doen, oom Thabo, het Lindiwe gevra. Hy het geglimlag. Wel, eerstens dink ek ons moet die oom laat val. Jy kan my Thabo noem, of... Hy het gehuiwer. Of papa, het sy gewaag, haar oë groot en hoopvol. Hy het genik, te oorweldig om te praat. Ek dink ons moet die ander kinders help, het Sipho skielik gesê, wat beide Thabo en Lindiwe laat staar het. Dit was die langste sin wat hy nog ooit gesê het. Wat bedoel jy, Sipho, het Thabo gevra, besorg om die seun se gedagtes te hoor. Die ander kinders van die kinderhuis. Hulle het ook goeie huise nodig. Thabo het geglimlag, 'n nuwe idee wat in sy gedagtes begin vorm het. Iets wat hy met sy besigheidsagtergrond en hulpbronne kon doen. Jy is heeltemal reg, Sipho. En ek dink ek weet net hoe om te help. In die maande wat gevolg het, het Thabo die Molefe Kinderbeskerming Stichting gestig, 'n organisasie toegewy aan die hervorming van die kinderhuisstelsel in Suid-Afrika. Met die hulp van Samuel, Nadia en ander toegewyde professionele persone, het die stigting begin om kinderhuise te monitor, opleiding aan personeel te verskaf en die aannemingsproses te vereenvoudig. Maar die mees betekenisvolle ontwikkeling was die Molefetes toekomsprogram, wat onderwys en werksgeleenthede aan kinders uit staatsorg gebied het wanneer hulle die stelsel verlaat. Dit was iets wat Thabo uit sy eie ervaring geweet het was noodsaaklik, 'n pad vorentoe vir hierdie kinders wanneer hulle volwassenheid bereik. Die dag van die amptelike opening van die stigting se nuwe hoofkantoor, het 'n verslaggewer vir Thabo gevra waarom hy, 'n suksesvolle sakeman, besluit het om so baie van sy tyd en hulpbronne aan hierdie saak te wy. Hy het na Lindiwe en Sipho gekyk, wat trots langs hom gestaan het. Lindiwe, nou 8, reeds 'n klein aktivis vir kindergeregtighede, en Sipho, 6, stil maar sterk, besig om stadig uit sy dop te kruip. 3 jaar gelede het 'n klein meisie my gevra om te maak asof ek haar pa is, het Thabo gesê. Daardie oomblik het my lewe verander. Sy het my nie net 'n nuwe doel gegee nie, maar 'n nuwe familie. Wat ek doen ek sodat ander kinders dieselfde kans kan hê. Sodat hulle ook iemand kan vind wat maak asof hulle hul pa is, totdat hulle besef dit is nie meer maak asof nie. Daardie aand in hul huis in Clifton met die uitsig oor die Atlantiese Oseaan, het Thabo die kinders in bed gesit soos hy elke aand gedoen het. Papa, het Lindiwe gefluister terwyl hy haar toegemaak het. Ja, my skat. Dink jy ons het werklik ander kinders gehelp? Thabo het geglimlag. Ek weet ons het. Jou moed het honderde kinders gered, Lindiwe. Jou gewilligheid om die waarheid te praat het alles verander. Sy het geglimlag, tevrede met die antwoord. Maar toe het haar gesig ernstig geword. En dink jy my regte ma en pa sou trots wees? Thabo het haar hand geneem. Ek weet hulle sou.
Hulle sou so trots wees op hoe dapper en sterk en goed jy is. Hy het na Sipho gekyk, wat reeds aan die slaap was. Op julle albei. En jou vrou? Sou sy gehou het dat ons nou jou kinders is? Die vraag het hom onkant gevang, maar hy het besef Lindiwe was nog altyd te insigtelik vir haar ouderdom. Ja, het hy gesê, 'n warm gevoel in sy hart. Nalede sou julle lief gehad het. Sy sou geweet het dat dit moes gebeur. Lindiwe het geglimlag en haar oë gesluit, tevrede. Tabo het by die bed gesit, totdat haar asemhaling reëlmatig geword het, teken dat sy aan die slaap was. In die stilte van die kamer het hy gedink aan die ongelooflike reis wat hulle meegemaak het. Van 'n wanhopige ontmoeting in die reën tot 'n familie wat mekaar gekies het. Van 'n lewe sonder doel tot een vol betekenis en liefde. Vingeser meopaie mede abro, het hy saggies gefluister, die Portugese frase wat hy onlangs geleer het, wat beteken maak asof jy my pa is en gee my 'n drukkie. Wat begin het as 'n wanhopige versoek van 'n kind in nood, het verander in die grootste geskenk wat Tabo ooit kon ontvang, 'n tweede kans op geluk, 'n tweede kans op familie. En 'n geleentheid om die lewens van talle ander kinders vir altyd te verander. Terwyl hy na sy kinders gekyk het wat vreedsaam geslaap het, het Tabo geweet dat hy presies waar hy behoort te wees was. Nie meer verlore nie. Nie meer alleen nie. Maar tuis, uiteindelik tuis. Vimda hysteria. Liewe luisteraars, ons hoop dat die verhaal van Tabo, Lindiwe en Sipho julle harte geraak het. Hierdie verhaal herinner ons dat familie nie net deur bloed gemaak word nie, maar deur liefde en keuses. As julle genot geput het uit hierdie inspirerende reis, teken asseblief in op ons kanaal om meer sulke roerende verhale te ontvang. Laat 'n duim op agter as julle ook glo dat kinders die krag het om ons wêreld te verander, en laat vir ons 'n kommentaar met julle gedagtes oor hierdie verhaal. Elke dag bring ons nuwe stories wat die kompleksiteit van die lewe verken. Moenie ons volgende inhoud misloop nie. Ons sien uit daarna om julle in die kommentaarafdeling te ontmoet.